Goeiemôre luisteraars, dis Radio Fynbos. Dis Woensdag. Hoe lekker is dit, klein Saterdag. En hier in die ateljee vandag is dit ek, Jakkie, Veronica, Chantay is ons klankingenieur en regisseur. Leonie is nie vandag hier nie, so ons vlieg solo vandag. Baie welkom, jammer ons so 'n minuut of 2 laat. Op pad na die ateljee toe het ons elke robot rooi gevang. Ek spot sommer. Baie welkom en lekker luister na ons program. Môre Veronica. Goeiemôre Jakkie en ook goeiemôre luisteraars en welkom weer eens by Radio Fynbos vanuit Stilbaai. Ja, dit is opgewonde om weer uit te lekker te gesels met die luisteraars, met ons duisende luisteraars wat na ons luister. En weet jy, as ons so kyk, julle weet natuurlik dat die program, of julle koop so, ons gesels oor alles en nog wat. Vrydag 4:00 word hy weer uitgesaai, en die week daarna is hy op podcast op YouTube van Radio Fynbos. Dan kan julle sien hoe lyk hierdie mense agter die mikrofone. En mense dink ons altyd, hoe weet jy nou gesê, as jy die stem hoor, dan dink jy is, hoe sê julle vir ons Veronica? Long, tall, wat? Ja, long, tall, ja, dark, tall en handsome. Ja, maar as jy die ou sien, dan sien jy, hy lyk amper soos daai orrelsmannetjie. Maar anyway, baie welkom. Nou ja, ons snel daarom nou vandag, na die einde van Maart, Veronica. Klaar in die middel van die eerste kwart van 2026. Dus die eerste kwart van die jaar is amper verby. Ongelooflik. Maar dat ons nie daarby stil staan nie, kom ons staan stil by goeie nuus vir die kinders en die studente. Ja, die skoolvakansie is van 28 Maart tot 7 April. En natuurlik my paasgety in die skoolvakansie. Jakkie, ons verwag erge brandstofstygings vir April. Dis nie goeie nuus nie. Ja. Ons hou duim vas dat dit nie ons toeriste in ons streek baie sal verminder nie. Ja, toeriste as julle kom kuier, jy weet, dink maar altyd daaraan, dink aan julle kinders, dink aan julle ou mense en dink aan almal wat julle saambring. Dis veilig hierso. Dis 'n lekker vakansiebestemming en as ons so kyk na die damme, dan is daar nie nog ver van dag 0 dat ons nie gaan water hê nie. Ja, en ek dink 'n baie goeie ding of voordeel wat ons hier het is ons Blouvlagstrande. Jy wil nie in die strand, in die see ingaan en dan later dalk iets optel wat jy nie wou self optel. Ja, dis reg. Nou kom ons gaan na die damme, Veronica. Die Korintepoortdam 49%, die Duivenhoek 83%, die Olive Grove 65% en dan nog ons Jongensfontein is weer op 100%, Jakkie. Jy sal vir ons 'n bietjie navraag gedoen het, maar ek dink jy het 'n besige week gehad. Dankie vir daai verskoning. Ja, ek het toevallig gister met 'n dame gepraat wat 'n plaas het langs, ek dink sy het gesê is langs die rivier, die Goukou rivier. En wat lekker is, daar's blykbaar kuile waar die boere uit nat spuit en besproei. En daai kuile het nou weer opgevul en die rivier het weer begin loop. Ons hoop nou ons kry weer reën. Dis goeie nuus. Ons is bly geseënd. En dan natuurlik, hierdie kan ek nooit vergeet nie. Ons Blitsbokke is sterkte in die lug nadat hulle die Vancouver Sevens gewen het. Dis die tweede toernooi agter mekaar wat hulle as kampioene wegloop. En ek hoop my gevoel is reg dat hulle momentum kry van vroeër, want dit lyk vir my of hulle weer speel vir 'n doel. So dis lekker om dit te sien en dis so lekker om Sevens te kyk. Wie jy, dat ons nie daaroor verder praat nie, maar dit vat dae om Sevens te kyk. Dit daar inteendeel. Ja, geen kommentaar op daai ene nie, want ek dink dit hou Jakkie ongelooflik besig vir enigiets anders. En ja, ons is baie hartseer oor ons Protea cricketspan wat ongelukkig hulle eintlik sleg verloor teen Nieu-Seeland. Jammer daaroor, maar die manne sal opstaan. Nou Veronica, ons versoek vir 'n kunstenaar wie se liedjies ons gaan speel. Ons het die liedjies gekies by Radio Fynbos en dit is ontvang van Dr. Werner Kap en Dr. Fanie Smal van Riversdal.
ek hoop ons het die liedjies gekies waarvan julle hou en dat julle darm 'n kansie kan kry om een of ander tyd na Radio Fynbos te luister. Ons weet dokters is baie besig. Nou, hulle hou van die kunstenaar Elton John. Dus het ons hier by radio die volgende 2 songs gekies en dis Nikita en Daniel. Ja, nie die Afrikaanse Daniel nie, maar wel Daniel. Ons glo met die dokter se stres sal hulle soms graag op 'n jetplane wil vertrek. En ons verwys natuurlik na Daniel se woorde, die song se woorde, ja. Ja, maar hulle moet net terugkom want ons het hulle nodig. Ons het hulle nodig, ja. En Nikita bly maar altyd mooi en ek sê altyd vir Veronica en vir die dames, ja, ek wens julle dokters julle moet kyk of julle daai musiekvideo kan kyk. Dis die mooiste meisie naas Veronica en Chantay wat hier in die ateljee is. Is dit die mooiste meisie, maar dis pragtig. Daai song is net vir my mooi op 'n video. Lekker luister en baie dankie dat julle dink aan Radio Fynbos. Nou ja, Veronica, waaroor praat ons? Ons praat oor onder andere die klein goedjies wat tel. Mens hoor mos baie keer die uitdrukking, dis die klein dingetjies in die lewe wat 'n groot verskil maak. Wanneer 'n mens daaroor dink, is dit nogal waar. Dis nie altyd die groot gebeurtenisse wat 'n dag verander nie. Partykeer is dit iets klein. Daai eerste koppie koffie wat iemand vir jou gee, of iemand wat vir jou plek maak in die verkeer. Of net 'n vriendelike glimlag van iemand wat jy dalk nie eers geken het nie, of ken nie. Ja. En dan is daar natuurlik die ander kant van die storie. Die klein goed wat 'n dag heeltemal kan ontspoor. Soos wanneer jy eers agterkom, jy het jou bril wat jy die hele tyd op jou kop gehad het, soek jy al vir 10 minute en dan kom jy agter, okay, is iets op my kop. En dan is dit jou bril. Veronica, ekskuus tog, ek wil net hier inval, want toe ek nou dink aan die klein goedjies wat 'n mens se lewe verander, gaan my kop onwillekeurig terug in die warm somerande, as jy lekker rustig lê en daar's 'n klein muskiet wat om jou zoem. Dit verander my totaal my gemoed. En dan natuurlik, dink ek aan daai klein, fyn, dun spuitnaalde van die dokter. Dit verander ook my moed nogal heel wat. Ja, en dan gaan ons ook, soos ek gesê, die klein dingetjies wat 'n groot verskil maak, asook die klein wat dit onbewustelik maak, en dan hoe verskillende mense komplimente gee en ook ontvang. Ja, dis baie belangrik. Weet jy, ek wil net hierso vinnig iets inslip, want baie keer kan jy komplimente kry en mense komplimente gee wat jy die verkeerde woorde kom uit, baie keer, of dit kan gebeur. Nou ek het nou so rukkie terug 'n storie gekyk en dit het eintlik niks met komplimente te doen nie. Dit was net vir my 'n baie mooi skerp storie gewees van daar's 'n groot firma wat 'n pos oop het. Ek weet nou nie wat se pos nie, maak nie saak nie, maar hulle het toe mense genooi om vir 'n interview te kom. En die een ouetjie daar gaan sit, natuurlik alleen saam met die paneel, en hulle sê toe vir hom, okay, vandag het jy 'n keuse, en dis 'n goeie pos. Ons gaan vir jou 5 maklike vrae vra, of ons gaan vir jou net een moeilike vraag vra. Wat kies jy? Sure. Ja, dit is nogal 'n keuse. En hy sê toe, okay, ek vat die moeilike vraag. Gee hom vir my, laat ek sien wat doen ek met hom. Hulle sê toe, vra toe vir hom, wat is eerste? Dag of nag? Hy sê dag. Hulle sê nou, hoekom sê jy so? Hy sê nee. Julle het gesê julle gaan my net een vraag vra. Oh, wow. Dit is nie skerp nie. Sit 'n slim kind. Nou ja, kom ons vat 'n voorbeeld van klein dingetjies wat elke dag beter kan maak. Is wanneer die robot groen word, net toe jy daar kom, jy's lastig, die robot is rooi en hy slaan groen. En jy weet jou dokters afspraak is vir 5 minute. Of 'n vreemdeling wat groet as jy verbyloop. Ek dink daai een is nogal, kan jy laat wonder, hoekom groet daai persoon? Maar daai persoon voel dalk net om iemand te groet. Of wanneer iemand onverwags sê,
ek waardeer wat jy doen. En dit doen Daai is mense- baie dit belangrik. baie belangrik en ek dink 'n mens vergeet om so iets te sê. Jy dink nie daaraan. Nou ja, voorbeelde van klein dingetjies wat 'n dag kan ontspoor, Jackie. Jou alarm wat nie afgegaan het nie en jy raak laat vir werkings of skool. Ja. Weet jy, dit laat my dink aan daai jare toe jy werk so, jy werk eintlik op elke minuut. Nou is nou tong in die kies, luisteraars. Laat jy sny jou tyd so fyn as jou tandeborsel val as jy laat. Ejo. Verkeer of 'n taxi of 'n bus wat laat is wanneer jy haastig is. Ja. En Kof- dit gebeur, dit dit kan gebeur. gebeur as gevolg van verkeersknope of wat ook al. Hè. Koffie wat mors op jou klere net voordat jy uitgaan. O, Daai is 'n krisis, want jy vat ons vrouens trek nie sommer net 'n ding aan wat uit die kas uit daai. Ja. Nou doen jy al daai moeite en nou mors jy koffie op om nou moet jy weer van voor af begin. hier is 'n kopseer. Jou sleutels is nie op die plek waar dit moet wees en jy is haastig. Ja, hoeveel keer gebeur dit nie? Ja. En dan ongemaklike skoene vir die hele dag. Weet jy waarom ek al so van skoene gepraat, luisteraars? Ek slip nou baie storieetjies in want dit is vir my snaaks. So van skoene gepraat en ons kom by komplimente en hoe jy 'n kompliment aanvaar of verwerk of jy weet net dit sê baie dankie of whatever. En jy kry sarkastiese kommente ook. En kyk, ek is baie mal oor sarkasme op 'n mooi, fyn manier. Nie beledigend nie. Nou ja, die ene oud so ingestap en hy het 'n vrou daar gesien, ek ken ook sulke vrouens. En hy sê vir haar toe, "Jesus, jy het pragtige voete vir toeskoene." Oh, wow. Ja, nee. Maar almal het nie altyd mooi voete, maar hulle het iets anders mooi. Ja, nee. Net die ou se standpunt onderstreep, ja. Ja. Of jy moet 'n dringende oproep maak en as die sein. Ja. Daai is nog 'n moeilike een, ja. Of hy kan jou nogal omkrap. Of jy stap winkel toe vir een ding. Hierdie het al met my ook gebeur. En jy kom terug met 5 ander dinge. Maar nie daai een waarvoor jy eintlik winkel toe gegaan het nie. Maar ek wil net so 'n vraag vra, ekskuus tog Veronica, luisteraars en Chantay wat ons tyd dophou. Hierdie van dames stap in 'n winkel in vir een ding en hulle kom met 5 terug. Is dit nie maar in julle gene nie? Dis nie net dames nie. O, Maar ek dink, jy kom op 'n stadium in jou lewe wat jy dan maar moet jou briefietjies saam. ja. En dan vergeet ek om die briefie uit die handsak uit. Ja. Maar ek sien deesdae sit die dames of die ouer mense dit op hulle fone. So dan lyk dit of jy op jou foon iets kyk en nie daai lysie wat jy nie kan onthou kyk. Maar ja, dit is maar een van die baie dinge, né? Mense jaag so maklik agter groot dinge in die lewe aan. Soos ons gesê het, groot planne, groot drome, groot probleme. Maar as jy mens mooi kyk, is dit dikwels die klein dingetjies wat die dag kleur gee. Ja, waar, ja. 'n Glimlag, 'n vriendelike woord, 'n onverwagte oomblik met alles net 'n bietjie wat alles net 'n bietjie ligter kan maak. Miskien is dit juist die geheim van die lewe om nie die klein dingetjies mis te kyk nie. Dis baie keer hulle wat die grootste verskil maak. Dis baie waar. Weet jy mense, ekskuus tog Veronica, ek hou aan interrupt want sulke goeders het my nogal baie geraak. Ons het op 'n kol op 'n konferensie gegaan of 'n brainstorm noem hulle dit daai jare waar ons die opdrag gekry het om iets uit te werk vir personeel dat hulle wanted voel. Eers en ons het rondgeskarrel en ek dink van die luisteraars wat luister wat saam met my daar was, het dit net so groot gevind. Ons het daar gesit en ons het gesê gee gratis vliegtuigkaartjies, gee hotelle by, laat die vrou saamgaan, gee karre en sulke goed. Ons het rondgeskarrel oor alles. En daai tyd toe kom die CEO daar so en hy vra hoe ver het julle gevorder en ons vertel hom, hy sê weet julle wat, dis baie waar en dis baie mooi, maar baie keer op daai oomblik wat die ou goed gedoen het, beteken dit die beste om net op sy skouer te klop en te sê well done. Op daai sekonde, nie later nie, daai tyd. Is dit nie waar nie, né? Baie Klein waar. ietsie. Ja.
Nou ja, kom ons vra, is daar regtig mense en diere wat nie van 'n kompliment hou nie? En hoe reageer diere op komplimente? 'n Mens dink nie daaraan dat 'n dier Ja. ook weet wanneer jy vir hom 'n kompliment gee nie. Huh? Diere verstaan waarskynlik nie dat jy hulle mooi of oulik noem nie, maar hulle voel die positiewe energie en aandag. En dit laat hulle goed reageer, ekskuus. Hulle verstaan nie komplimente soos mense nie, maar hulle reageer wel op die manier waarop jy dit sê, as ook op die toon van jou stem, jou liggaamstaal en jou emosie. Ja, dis een van die belangrikste dinge, en veral as jy met kliënte deel, jou body language is ongelooflik belangrik. Dit is baie keer lekker om Engels ook tussenin te praat, ons- luisteraars. Ek is seker ons luisteraars verstaan Engels. Ja, honde is sensitief vir 'n vriendelike hoë stemtoon. Nou ek het nie 'n hoë stemtoon nie, so ek hoop hulle gaan my ook verstaan. 'n Vroulike stem wat sê, goeie hond, word geassosieer met positiewe aandag, liefde of 'n beloning. Mens kan nie dink dat hulle dit, jy kan sien hulle verstaan dit, want ek weet die honde is baie gewoonlik hulle sterte of hulle kom nader aan jou toe en so, maar ja. Nou hulle kan regeer deur hulle sterte waai. Reageer. Jy Ja. regeer my, Ja. reageer. Jammer luisteraars. Hulle kan reageer deur hulle sterte te waai, nader te kom, te spring of te speel. Ja, dit gebeur omdat honde goed is met positiewe versterking. Mense ook. Positiewe houdings versterk 'n mens. Hulle leer dat daardie toon beteken iets goeds het gebeur. Jou stemtoon kan hulle dadelik hoor jy nee, ek is nog veilig. Luisteraars, net weer, julle luister na Radio Fynbos, dankie dat julle ingeskakel het. Ons program is ons gesels oor alles en nog wat, en elke woensdag 11:00, klein Saterdag, Vrydag word hy herhaal om 4:00, en dan ons podcast die week daarna. Dit klink so lekker, nee. Is lekker om julle te gesels, en julle weet, ons foon is oop, julle kan vir ons WhatsApp stuur in die gedurende ons program, ons hou ons foon dop, 082-781-9025, stuur vir my 'n WhatsApp, 082-781-9025, en ons versoeke vandag, of versoeke van die kunstenaar, kom van Dr. Werner en Dr. Fani van Riversdal, en sê vir julle baie dankie, ons gaan een lied speel gedurende die program, en die een daarna, so moenie dadelik afsit nie, inteendeel, hou Radio Fynbos 24 uur aan, ons is daar 24/7. Ja, en iemand het my gister gevra, hoe kom ek by die podcast van Radio Fynbos? Toe sê ek, jy moet na YouTube toe gaan, en dan tik jy in, daar waar daar search dingetjie is, en tik jy net daar Radio Fynbos, en dan sal al die programme van Radio Fynbos opkom. So, ek hoop ek het dit goed genoeg verduidelik. Nou, hoe werk katte, Jackie, op komplimente en so aan? Katte reageer ook op stemtoon, maar gewoonlik subtieler. As jy sag en vriendelik praat, kan 'n kat spin. Hulle noem dit purring, is dit die woord? Ja. Hulle maak so geluid. Teen jou vryf, stadig knip met hul oë, of nader kom sit. So hulle is eintlik meer sensitief as 'n hond. In die Ek sin dink, van, ja. of sagter, ek weet nie wat die regte woord nie. Ja. Ek hoop 'n veearts WhatsApp my gou en sê, watter een het ek reg gekies. Nou, hulle herken jou toon van stem, emosie of energie, jou liggaamstaal en jou aanraking. Soms die verwagting van kos of 'n beloning. Ja. Kom ons luister gou by, as ons regisseur reg is, na Daniel van Elton John, sy wys thumbs up, sy is altyd reg. Luisteraars, Chantay is so goed met ons klank en regisseur, dankie Chantay. Dan gaan ons gou luister na Nikita, ekskuus tog, né? Is dit eers Wag, kom ons kyk by die regisseur, watter een wil die eerste, Nikita. Kom ons luister Nikita asseblief, sy gee die thumbs up weer,
Lekker luister. Ja, luisteraars, ons is terug hier so by julle na julle geluister het na Elton John se Nikita. Ons hoop almal het dit geniet. En ons gaan aan, ons het gepraat oor die komplimente en totdat 'n dier kan tot komplimente verstaan en ons het gesê hoe die katte regeer en hoe die honde regeer as jy vir hulle Reageer. Ja, ek regeer my, so ek bly daai woord in my kop. Ek is bitter jammer, reageer. Ek gaan dit nou nie weer doen nie. Jammer mense. Okay, maar ons is terug. Ons gaan nou verder aan en 'n interessante feit is navorsing wys dat honde selfs sekere woorde kan leer herken. Maar hulle reageer, as ek nou reg Goeie werk. steeds sterker op hoe jy dit sê as op die woord self. Maar weet jy Veronica, ekskuus tog luisteraars, ek hou aan interrup. Jy praat so oor sekere klanke wat honde op reageer. En ek het altyd, nie altyd nie, ek het gelees op 'n kol, hulle sê, jy moet probeer om vir jou hond 'n naam te gee met 'n S in. Hulle reageer graag op S. Ek weet nie of dit daai of dit waar is, weet ek nie. Ek wag nog steeds vir die veearts. Bel my asseblief of WhatsApp my, nie bel my, WhatsApp. So met die hond se naam hin S. Ja, so Soekie of Sonny. ja, of whatever. So ek sit nou wonder hoeveel honde ken ek wat Ja. wat se naam regtig met 'n S begin. Of 'n S binne-in is. Alice. Ja, Ja. ons kleindogter se kind of dogter se hond. Sy naam is Alice. So daar's 'n okay. Nou die humoristiese kyk na hoe verskillende mense dieselfde kompliment kan hoor. As iemand vir jou sê jy lyk vandag goed, dan gaan die selfversekerde persoon sê, dankie, ek weet. Die onseker persoon gaan sê, regtig, ek het eintlik net vinnig iets aangetrek. En die skeptiese persoon sal sê of vra, wat wil jy hê? Die realist gaan sê, dankie, dis 'n nuwe hemp. Die introvert gaan sê, dankie, maar hy gaan die res van die dag daaraan dink. Die extrovert gaan sê, dankie, jy ook. En die sarkastiese vriend gaan sê, wow, net vandag. My lyn daai. Die romantiese persoon gaan reageer op 'n kompliment wat gesê is, jy lyk goed vandag. Hy gaan sê, ag jy maak my dag. Ja, dis eintlik baie goed daai. Ja. Ja, ek het die kompliment, jy het 'n goeie werk gedoen. Die perfeksionis, hy gaan sê, maar ek kon dit beter gedoen het, want hy wil hom altyd self verbeter. Die harde werker sal sê, dankie, dit het my net 3 uur ekstra geneem. Selfversekerde persoon, ek weet, maar dankie. Die skaam persoon, ag nee man, dis niks. Die komiese vriend, skryf dit asseblief neer en ek kry nie sommer komplimente nie. Die ouer, dankie. Maar het jy jou kamer skoon gemaak? Ja, dit is nogal 'n ding waarna mens kan dink, die ouers, ek wonder of ouers altyd besef die kind gee 'n kompliment. Mens moet 'n baie mooi ding daaraan en daaraan werk as dit nie so is nie, maar tog is dit belangrik vir daai kind om 'n kompliment te hoor. Ja, en dan moet jy dit nie afwater met ander gesegdes daarna, soos het jy jou kamer, dan cancel jy eintlik jou kompliment. Ja, dit klink of jy dit gehoor het. Ja. Aanvaar net die kompliment. Dis die mees beleefdste reaksie. Byvoorbeeld, dankie, ek waardeer dit. Baie mense maak die fout om die kompliment weg te redeneer. Dit kan soms vir die ander persoon voel asof hulle opinie afgeweer word. Nou, en wys waardering. 'n Kort dankie erken die ander persoon se vriendelikheid. Byvoorbeeld, dankie, dit beteken baie. Of, dankie, ek is bly jy dink so. Navorsing bewys dat mense wat komplimente aanvaar en net antwoord, dankie, ek waardeer dit, dikwels meer selfversekerd en opreg voorkom.
Ja, dit is baie belangrik. Terwyl ons so praat, toe sit en dink ek as 'n mens nou, hoe reageer jy op 'n sarkastiese kompliment? Dit is nogal, ek dink dis 'n kuns. As jy byvoorbeeld die ou gesegde, of wat ons al ken, vir 'n redelike luiige vrou sê, hoor jy ryk al min na sweet vir 'n vet vrou. Hoe moet sy reageer? Sy gaan jou of teen die kop klap of iets met jou doen. Ja, waarom sou jy sê baie Afrikaanse of Suid-Afrikaanse mense weer komplimente af? In baie Afrikaanse en ook breër Suid-Afrikaanse kultuur is nederigheid 'n sterk waarde. Mense is grootgemaak met die idee soos, moenie groot kop raak nie, moenie oor jouself praat nie, bly nederig. In 'n opsomming sal ek sê, ons Suid-Afrikaners is grootgemaak om nie arrogant voor te kom nie. Kyk, die Amerikaners is sterk met dit. Vir ons is hulle redelik arrogant. En ons is so grootgemaak om dit nie te doen. Soos die skrif sê, of hierdie voorlegging van ons sê, jy moet nederig bly. Ja, jy moet nie wintie wees. Ja, baie mense is ongemaklik om 'n kompliment te aanvaar. Hulle voel amper hulle moet dit afwater deur te antwoord, ag nee man, dis niks. Hierdie is sommer 'n ou kledingstuk, of ek was net gelukkig. Die bedoeling is nie om 'n kompliment te verwerp nie, maar 'n manier om nederig te bly. Ja, wat nie regtig. Mens moet dit afleer eintlik, en net dankie sê. Ja. Dan 3 snaakse maniere hoe mense komplimente ongemaklik maak. Of wat mense ongemaklik maak. Die selfafbreekreaksie. Die persoon A sê vir jou, jy lyk vandag mooi. En persoon B, wat dan nou antwoord, wat die kompliment ontvang het, sê, nee wat, ek lyk verskriklik. Nou weet die ander persoon nie meer wat om te sê nie. Ja, ek sal dadelik dink my smaak het vir 'n loop gegaan is. Ek sê jy lyk mooi en jy sê nee, jy's lelik. Dan dink ek, wow, waar is my smaak heen? Okay, die oorverduideliking, dis wanneer 'n kompliment heeltemal verdwyn. Persoon A sal sê, lekker kos. En dan sal persoon B, wat 10 die in die kos gemaak het, sê, maar die sous was te dun. Die oond was te warm en die speserye was nie reg nie. En dan kry jy ook die kompliment geveg. Persoon A, jy lyk goed. Persoon B, nee, jy lyk beter. Persoon A, nee, regtig, jy. Persoon B, nee man, jy. En ja, nou staan nie 'n reg om te sê wie's reg of verkeerd nie. Om ander te komplimenteer kan belangrik wees vir verhoudings en sosiale interaksie. Navorsing wys dat opregte komplimente 'n paar sterk effekte het. Ons het nie gedink komplimente kan so big deal, soos die Engels sê raak nie, né? En weet jy wat 'n ding vir my as man swaar is of moeilik is om te verwerp is? Ons mans is half skepties om vir 'n vrou komplimente te gee. Want ons is half bang ek weet nie wat nie. Sy vat dit verkeerd op of sy dink flirt die man met my of dit. Ja. En dis tog vir ons, sekerlik vir my, baie goed om vir 'n vrou te sê jy lyk goed. And that's it. Jy weet, dan stap jy aan. Maar ek dink is aan albei kante. Ek dink 'n vrou voel ook soms, jy's versigtig om 'n kompliment veral vir 'n kliënt wat inkom in die winkel in. Jy weet nie hoe daai een dit gaan hanteer of aanvaar nie. Nou, dit bou verhoudings. Wanneer iemand 'n opregte kompliment kry, voel hulle gesien en waardeer. Let wel 'n opregte kompliment. Dit kan vertroue en positiewe gevoelens tussen mense versterk. By vriende, familie, kollegas of selfs by vreemdelinge. Dit versterk ook goeie gedrag. Komplimente werk soortgelyk aan positiewe versterking. As jy byvoorbeeld sê, jy het daai projek baie goed hanteer, of jy sê jy was baie geduldig met daai situasie, is mense meer geneig om daardie gedrag weer te herhaal. So dit help, as jy sê, jy het die kastrol mooi skoon gemaak.
dan is die kans dat wanneer die kastrol weer skoon gemaak moet word, daai persoon dit sal onthou Ja, en dan weer doen. ja. Ja, en ek het 'n praktiese voorbeeld daarvan, luisteraars. As ek daar by dokter Werner instap of by dokter Fanie instap en hulle spuit my in, dan sal ek vir hulle altyd sê, julle spuit goed in. Of ek nou jok of nie, net dat hulle bes weer doen volgende keer. Ja, ek het dit verbeter mense se by. Selfs 'n klein kompliment kan iemand se dag beter maak. Dis so waar. Studies wys dat mense dikwels onderskat hoe positief 'n kompliment ontvang word. Die ontvanger voel baie beter daaroor as wat verwag word. En ons kom weer terug, ons het 'n paar keer daaroor gepraat oor Radio Fynbos op. Dis baie belangrik om komplimente te gee of maar net so belangrik is dit, of belangriker is hoe jy die mens laat voel. Mense kan lees as jy 'n leë kompliment gee. So jy moet hom laat voel jy's eerlik. Dis baie belangrik. Nou dit beïnvloed hoe mense jou sien. Mense wat gereeld opregte waarderings wys, word gesien as vriendeliker, empaties, makliker om mee oor die weg te kom. Nou ja, ons gaan nou kort opsomming doen en ons sê net weer, ons het nou Nikita gespeel van Elton John. Gaan kyk asseblief daai musiekvideo, asseblief Dr. Werner en Dr. Fanie. Kyk net daai musiekvideo. En daarna gaan ons speel die twee dokters se finale versoek. Daniel. Dit is Daniel en hy verwys na 'n vliegtuig en ons dink baie keer wil dokters net 'n slag gaan afskakel en 'n vliegtuig klim en rustig wees. Nou, 'n kort opsomming om ander te komplimenteer is nie net hoflik nie. Dit is 'n klein sosiale hulpmiddel wat verhoudings, motivering en atmosfeer kan verbeter. Maar dan kom ons by komplimentflaters. So jy kan 'n flater maak, soos ek net nou gesê het, om vir 'n dame te sê, wat? Jy ryk min na sweet vir 'n vet vrou. Jy sien dit is 'n flater. Nou ja, as jy vir iemand sê jy's mooi, bly net daar stom en niks verder sê nie, want jy moenie sê jy is mooi vir jou ouderdom nie. Dit is waarskynlik een van die mees algemene komplimentflaters. Wat die persoon bedoel, is jy lyk goed. Nou hoe dit gehoor word, jy lyk goed al is jy eintlik oud. Nou niemand wil regtig weet jy's oud nie. Ons weet wanneer ons oud is. Kan in die spieël sommer sien. Die ekstra deel maak die kompliment amper 'n half beledig. Jy is slimmer as wat jy lyk. Hier probeer iemand dalk sê jy is intelligent, maar wat eintlik gesê word is, jy lyk nie slim nie. 'n Klassieke voorbeeld van 'n kompliment wat per ongeluk 'n belediging geword het. En die gewigsverlies. Die gewigsverlies kompliment. Jy het soveel gewig verloor. Jy lyk fantasties. Maar daar was gevalle waar iemand ernstig siek was of deur 'n moeilike tyd gegaan het. Die kompliment word skielik heeltemal onvanpas. Maar daar's ook 'n ander een, jy weet, soos ek byvoorbeeld wat is baie eintlik tong en kies luisteraars baie kompeterend. So ek wil nie verloor nie, ek haat dit om te verloor. En daaroor wil ek ook nie gewig verloor nie. Wil of kan nie. Ja. Nou ja, die politieke flater. 'n Politikus het eendag aan 'n vroue leier gesê, "You very charming." En dit het geklink asof haar voorkoms belangriker is as haar prestasie. Ek sou dit nie so gesien het nie. Ja, maar hulle sê tog dit is hier. Dan die ouderdom kompliment, jy lyk ongelooflik goed vir 60. Sê net jy lyk ongelooflik goed, dan kom jy die 60 by sê. Nou die antwoord op so 'n kompliment is, dankie, ek is 45. Ek dink daar val alles plat. Die kompliment verander onmiddellik in 'n flater. As iemand 'n fout maak en iemand anders sê wel gedaan, dis is sarkasties. Verstaan mense dikwels dat dit sarkasme is, omdat dit nie by die situasie pas nie. Ja, dis waar, maar
Ja, mens moet ook, jy weet dit hang af van wat se environment jy dit sê. Ek sê weer eens, sarkasme is baie keer 'n baie goeie grappige ding. As dit nie mense kwes nie en as dit nie mense persoonlik aanval nie, kan dit skerp wees. Maar daar is altyd 'n te by. Ja. As dit te erg en Dis te waar, veel raak. ja. Ja, jy weet, ek het ook 'n ding gelees en dit kom miskien nou hierso in, dat jy deur mekaar kan raak met jou komplimente. Jy weet, en nie, soos hierdie ou gesê het, dis kalm om belangrik te bly. Dis kalm om belangrik te bly. Ja. So hy het bietjie deur mekaar geraak met sy sin. Net sê. Nou luisteraars, ons staan aan die einde van ons program. Baie dankie. Ons het nog so een sinnetjie of twee wat ons gaan vir julle vertel en lees en te kere gaan. Ons sê baie dankie vir Radio Fynbos se luisteraars. Nie net in ons streek nie. Ons het net van ons lug af gepraat. Ons het al 'n paar comments gekry van Kanada, Nieu-Seeland, Australië. Baie dankie. Ons waardeer dit. Ja. So dis wêreldwyd, maar dis vir ons streek en baie dankie dat julle Radio Fynbos gekies het. En ons sê vir Dr. Fanie en Dr. Werner, dankie dat julle deelgeneem het aan die program. Lekker luister na die einde toe. Ek gaan vir julle die laaste sinnetjie lees en dan wil ek hê julle moet kyk of ek onthou het om te sê dankie en of omdat ek onthou het of julle komplimente gee. Ja, sy. So, nou ja, dankie. Al julle pragtige getroue luisteraars wat vandag saam geluister het. Tot volgende keer, onthou soms maak die klein dingetjies die groot verskil. Gee en ontvang 'n opregte, spesifieke kompliment. Dis reg. Dis so mooi en ons sê dankie vir ons klankingenieur en regisseur Chantay. Sy hou ons op die lug. Dankie luisteraars. Van my kant af, Jackie en Veronica gaan ook groet. Jackie, mooi loop. Tot ziens van my kant af, of ek hou daarvan om te sê, bye for now. Ons gesels oor alles en nog wat, saam met Jackie Woensdae om 11:00. Ons praat oor als jy kan nie mis. Elke Woensdag 11:00 skerp, Junie en Jackie met ons klank.